goedemorgen. Gaan met jou? Met mij gaat het fantastisch. Hoe kom? Want ons het een beetje geld gekry. Sweet! So wat gaan ons koop? Brood, eiers. Peanut butter, jam, sweet chili, mayonnaise, al die kak van die huis. Die punt is, geniet die lewe. En as het altijd so goed gaan, geniet dit nog steeds. Op daai hoë noot. Ons het een question of the day. As Rassie kon praat, wat denk jy sou hy gesê het? Nou, Rassie is die hond van die huis. Okay? So, wat sou hy gesê het? Julle freaking mal mense, julle krap in my oë, julle mou met my. Ja, en dan as ek in die huis piepie, mou julle nog steeds met die menta, merk ek my territorie. So, ja, dis wat Rassie sou gesê het. Maar Rassie is 'n cool hond. Hy sou ook gesê het, julle kyk so mooi na my. Daai hoë noot. Ons gaan nou roadtrip. Hoekom? Want ons gaan stront koop, dat ons kan eet, dat ons kan lewe. So, sien julle in die kar. Dit gaan goed, maar ons sê dit altyd. Die punt is, kyk net hoe vol is die kombuis, die yskas. Daar's twee tomaties, daar's niks. Klein bietjie vette, klein bietjie melk. En koeldrank. Die punt is, as ons vir jou sê, dit gaan nie goed nie, dan sê vir ons, nee, maar dit gaan goed met julle. Ja. Helpie wat jy sê nie. Want allemaal dink het gaan goed. Okay, maar, wat eet ons vir breakfast? Peanut butter en gouwe stroop broodjies. Want ons het die eiers vanochtend, maar ons praat nie oor die eiers nie. So ja, wat volgende? Wat eet ons vanavond? Een lekker stuk boerewors. Hondenkos, want ons het rarig nie kos nie. En, wat is dat? Chicken schnitzel. We maak julle chicken schnitzel. En, dis kos. Okay. Op daai hoë noot, ons is koekoes in die huis. Ek het gesê, ek sien julle in die kar, maar gaan nou eens een broodjie eet en dan sien ek julle in die kar. So, sien julle nou weer. Ciao. Daar is een bykie petrol. Baie min. Daar is een camera. Daar is een vrou, julle vrou. Dankie vir die broodjie. Plezier. Cool. Ja. Ons was peanut butter broodjies eet. Was lekker. Dis die punt. Die punt is ek het die eiers gehad. Die ander punt is, what is it in for, nee, kom eens draai. What's in it for me? Onthou dit. What's in it for me? Hoekom sê ek dit? Ja, moet nie maar iets vra nie, en dan as ek het doen vir jou nie betaal nie. Maar dis een ou story, dis ou koeie daai. Maar ons los die koeie, dis dom poepel. As julle my vlogs kyk, dan gaan julle weet van wie ek praat. As julle nie weet van wie ek praat nie, moet nie worry nie. Moet nie worry nie, die lewe bly lied. Moet nie op goed procrastinate nie, is bad vir jou. So ja, ons gaan nou ry. So, hoekom gaan ons ry? Ons het petrol nodig en kos nodig. So ons gaan nou petrol en kos gaan koop. Daai hoë noot, sien julle op die pad. Bye! Middag, hoe gaan het met jou? Met my gaan het fantastisch. Is het al goeiemiddag? Amper goeiemiddag, 11:45. Die punt is, a koffeliks, ons moet maar ons eie koop, want get savvy is kak. Pijnblok, ons moet ons eie koop, want get savvy is kak. Op die woonnoot, dat is het vir my vrou gee, dat sy net kan pille drink. Je weet, as sy pille kan drink, dan kan sy happy wees. Want dat hy, kijk, hoe stroop. Ja, soos troep. Ja, ook soos troep. Ok, op die kom ons gaan verder. Die lewe is lief. Die vlog kan nie vol negative energy wees nie. Peanut butter, want ons nie peanut butter in die huis nie. Maar dit gaan goed. Golden syrup, want ons nie golden syrup in die huis nie. Ah, jimmy sauce. Yum.
lekker. Eindelijk lekker, dit werkt net baie goed. En een brood, sesko, bruinbrood. Want is beter als witbrood. En het is lekkerder als witbrood. Maar een stukje witbrood zo nou en dan. Hoekom? Want is lekker. Dan alles probeer met sweet chili. En die is een helse bottel. So hopelijk hou hy 'n rukkie. En een hoes. En Mrs. Balls, Mrs. Balla's chutney. Lekker. En Cross and Blackwell, tangy mayonnaise. Hoekom? Want het maak slaai, is lekker. Lekker, is gezond. En ons in die kas, mooi. En kitchen towels, hoekom? Want ons het dit nodig. Jongens, al die goed wat een mens nodig het. En dankie Kliks vir die medisyne. Op daai woonhoort, ek sien julle nou weer. 1, 2, 3. Daar's nog. 'N Engelse komkommer, want elke vrou moet 'n massiewe komkommer in die huis hê. Hoekom weet ek nie, maar dit maak lekker slaai. En 'n paar tomaties, want Woolies het nie die gewone tomaties nie. Woolies het nie bananas nie. Wat gaan aan met Woolies? Ek weet nie, maar toe maar. Dan kaasous. En pepersous. En guess what? Ek het R4 teruggekry. Sweet! Ja, ek die Woolies app gebruik te kry ek R4 terug of was het R2? Ek kan nie onthou nie. Die punt is ek het discount gekry. Dan Woolies melk. Maar maak julle koop Clover. Ek weet ons koop freaking Clover. Ons kan nie anders nie, want Clover is uit stok uit. Het seker listerose is gekry op die melk, jy weet. So allemaal gaan vrek om hulle melk te drink. So moet nie Clover drink nie. Nee, reg. Clover is lekker, maar is nie stok nie. So as van die stok is nie, dan 'n probleem. Dan vir die kind van die huis, rollies. Ooh, hy gaan so bly wees. Ag, sy gat ook, hy kom eers om sy rollies te kry nie. Maar hy wil die rollies sê nie. En dan last but not least, ooh, wag. Daar's die kind. Ooh, dis lekker. Ooh, jene. Hazee. Happy dog, kyk 'n smiley. Koop vir jou hond, een biekie. En moet nou wat hier die hele pakje uitval nie. Pinos, dis lekker. Maar dis ook uit stok uit, hoekom? Want hulle maak die geld daar uit, want het is so lekker vir die honde. Nou sêt hulle net die cheap in en daar. Yes, ek is negatief, maar toe maar. Dan veggies, en hierdie sal ons in die oond maak. En nog veggies. Want is, jy kry R10 af as jy 2 pakke koop. Die punt is, lewe is die ander punt is, jy het kos nodig. Hoekom? So jy het geld nodig om kos te koop, so dat jy kan kak. That's it. Daai woon, want ek sien julle nou weer. 1, 2, 3. Jy sien nie dubbel nie. Rarig, julle sien nie dubbel nie. 1 freaking pak eiers. En 1 freaking pak eiers. So. 60 eiers. Dis al wat ons eet in die huis. Want as ons sê dit gaan goed, dan gaan het nie goed nie. Want allemaal dink het gaan fantastisch met ons. Maar in die meantime moet ons eiers eet. Maar het is beter as niks van ons kinderkies wat nie kos het nie. Ne? So ja, geniet jou eiers in die ochend. Op die woonhoot, wat een crazy freaking uitpak. Rarig. So ja, wat gaan ons nou doen? Ons gaan werk. Ja, laat ons kan geld kry om kos te kan koop. Laat ons kan eet en laat ons lekker kan kak. So, ek sien julle piekie later. Boe. O ja, fees. Was die skorrelgoed vir jou vrou? A happy wife is a happy life. So skorrelgoed was up next. Yo. 'N skoon kombuis is 'n lekker kombuis. 'N lekker kombuis is 'n cool kombuis. En dit gee vir jou brownie points. Daai bo nooit, ek sien julle bo. Vir werk. Terwyl ek werk. Nee, terwyl ons werk, kry julle 'n lekker lang freaking timelapse. So, timelapse up next. En na die timelapse, baie mooi foto's wat my vrou gevat het. So, timelapse foto's en sien ek julle weer. Ciao.
Hallo, goeiemiddag, welkom terug by die vlog. Wat gaan ons te doen? Kos maak, maar voor dit nie, as Rassie kon gepraat het, wat so hy gesê het. Rassie, waar is jy? Hallo, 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 kom eens. Ja, ja, hallo. Lekker. Ja. Dis wat hy so gesê, dis lekker, dis hele punt. Die lewe is lekker, dis wat hy ook so gesê het. Hy so gesê die lewe se lied. Op daai woonnoot dat ons gaan kos maak, sien julle onder. Julle kan het rarig gesien nie. Maar ons rook hierdie kombuis uit. Nie van rook nie, van rook van die wors in die oond. Lekker! Check wat eet ons. Ja, ons het nie geld nie, maar ons eet lekker. Wors! Wat is die chicken schnitzel? Met Woolies, holy moly, pepersaus. Jo, het brand maar lekker. En, kijk een mooie aardappel. Jo, lekker. En een slaai, gemaakt door my vrou. Aardappels gemaakt door my vrou. En chicken schnitzel en wors, gemaakt door die oond. En een stukje wors, daar is een wors, daar is een chicken schnitzel, daar is een aardappel. En daar is een slaai en natuurlijk koeldrank en natuurlijk dinges. Die punt is, maak klaar, ons wil eet op die woonnoot, op die woonnoot. Koslabs, up, next! Dis lekker skoon. Pees, dankie dat julle hierdie mal vlogs kyk. Op daai woonnoot. Die fans. Julle. Kom ons kyk. Raak. So ja, ek sien julle in die kar. 1, 2, go! Wat maak jy? Ek is in, sit in die kar. Hoekom? Sommer. Ok. Die gewikkie is totally ingezoom. Cool. Ok. Frikkie. So frik my uit. Daar is die timelapse, soos altyd. Daar is petrol. Oeps, daar is die petrol nie. Daar is nog daarom een bykie petrol oor om koffieshop toe te ry. Op die hoë noot van petrol sak. Nee, wat gaan ons nou doen? Roadtripping, hoekom? Want ons kan, ons gaan, ons sal. So, roadtripping up, next. Welkom terug by die vlog. Hoe gaan het met jou? Met my gaan het fantasties. Op die woonnoot, wat se kind kom hier? Kom eens zo. Hallo. Kom eens. Hallo. Ja. Lekker. Oh, kille. Kijk hoe kijk je mee. Ja, is te prachtig. Dit is die kind van die huis. Die kind van die huis se naam is Rassie. Maar op daai rassierige noot, wat gaan ons nou doen? 1, hierdie vlog gaan klaarmaak. 2, die vlog gaan klaarmaak. 3, die vlog gaan klaarmaak. So op daai hoë noot, ek sien julle. Bo. Hallo, welkom terug. Blou ligte nou net verby. Whatever. Nog een. Cool. Ons bly nog op 'n park, is 'n rowwe neighborhood. Maar dat is een lekker neighborhood. Op die hoë noot, dankie dat julle gekyk het. Yes, lekker, dit was 'n intense vlog.
sweet. Het julle dit geniet? As julle dit geniet het, los vir my 'n comment. As julle dit nie geniet het nie, los vir my nog steeds 'n comment. En as julle dit nie geniet het nie, geef my 'n thumbs up. Rarig. En as julle dit nie geniet het, geef my 'n share. En as julle dit geniet het, dankie. Op daai hoë noot, wanneer sien ek julle? Môre. Hoekom? Want ek kan, ek gaan en ek sal. So sien julle môre. Hierdie vlog is officially klaar.